Saartjie, wat kook ons vandag? Ons kook die fillet. Ons gaan ons die fillet marineer. Siedling en sap. Dus die marineer. Koppie olie. Eetlepel knoflook. Eetlepel zout. Nou gaan jy die marinasie by die fillet gooi. Nou gaan ek die marinade oor die fillet gooi. Dan steek ek een beetje deur, zodat die marineer kan lekker intrek. Draai ek om de slag hier een beetje om. Pepper. Dan zal ik gewoon weer binnenkort gaan omdraaien. Dan gaan ik boogie en ijskas maken. En dan nou, hoe lang hou jy hom in die yskas? Voor 3 uur. Olie in. Met 2 klein beetje. So jy seel hom nou net, né? Dan draai hom aan elke kant om te seel. My fillet is nou klaar gesien. Nou, zet hem in die pan in. Dit is een bak. Dan draai ik hem naar oom toe. Nu gaan ik mijn oom. Nu gaan ik mijn fillet in de oom gaan zetten. Op hoeveel grade? Die was al in. Voor 180. Voor 20 minuten. So Saartjie, jy gaan nou mushroom sous maak saam met die fillet. Wat gebruik jy vir die mushroom sous? 1 ui gekap? 1 ui gekap. Ja. Stevies mushroom. Ja. Garlic. Ja. 2 eetlepel mushroom sop. Ja. En om die eieren te breien, ik ga een klein blokje boter gebruiken. Goed, dankie. Die fillet is nou klaar. Ik ga dan die rest voor 10 minuten. Achterna, ons gaan hem snijden en mooi pakken. Ja, alsjeblieft. Dan moet ik het snijden. Hoesje blare, wil jy dit is? Gewoon dat die eerste pinkel is altijd beetje. Dan. Die honde is net so excited. Ik ga nou naar je te draaien. Okay, is reg, ek gaan nou goed doen. What again, hello? Good and you? Okay, I'm opening. Nee, dit was, ek dink dit was Marlies en Waldy. Nee, was oké. Was ek ook hier? O. Dus Okay. net voordat je begint. O, ja, okay. Ja, ek kan ook nie alles onthou nie. O, my geheue is Zo terrible. moet je het ooit